Goeiemôre, nou is daar kerk, en lekker om so by mekaar te wees. Miskien kyk jy vanoggend hierdie aanlyn, maar miskien sit jy vanoggend in die diens, en jy kyk hierdie ook. Hoe ook al dit sy, lekker om op so 'n manier goeie nuus te kan oordra. Vriende, hierdie was 'n ongelooflike lekker week. Die vroue in middag het afgeskop hierdie Vrydag, wat 'n goeie ervaring was dit nie gewees nie. En hierdie het vir ons daar gesing, dit was 'n ongelooflike belewenis. Vriende, en as ons ook opgewonde, ons begin stelselmatig ook aan die gang kom en dinge kom weer in plek. So dit beteken dat ons klein groepe gaan stelselmatig weer begin aan die gang kry. Nou vriende, wat beteken dit vir jou? Dit beteken dat as jy belangstel om deel te wees van 'n klein groep, gaan jy my nommer hieronder sien en ek wil jou uitnooi. Skakel my, WhatsApp my, SMS my en sê vir my, ek is in en... En dan gaan jy binnenkort een boodskap van my afkry en ons gaan seker maak dat ons hierdie groep aan die gang begin kry. Vrienden, dan wil ek ook vir julle sê die 12de maart, dit beteken hierdie komende Vrydag, het ons jeug 'n movie aand en ek wil jou uitnooi. As jy 'n tiener het van graad 7 tot en met graad 12, is hy of sy genooi om saam met ons
heerlik 'n movie te kom kuier en net te ontspan en te kuier en net die aand te geniet. So maak dit vas. 12 Maart hierdie Vrydag by die koshuis en van Hoërskoolhuis na gaan ons lekker movie kyk. Vriende, kom ons luister saam ook na wat Inel vanoggend vir ons wil sê. Goeiemôre Nuisna Kerk. Jy is hier saam met ons by ons aanlyn diens en dit is so goed om vanoggend saam met jou hier te wees. Francois het vir jou vertel van al die opwindende dinge wat aan die gebeur is hier by Nuisna Kerk en miskien as jy vanoggend inskakel op ons aanlyn diens, kan dit wees omdat jy nog nie gemaklik voel om uit jou huis uit te gaan en om tussen ander mense in groter groepe te wees nie, dan wil ek vir jou sê dat jy so welkom is. Ook as jy dalk vanoggend vanaf 'n ander plek inskakel, miskien kuier jy by vriende of familie ver weg, of miskien woon jy ver weg, selfs in 'n ander land, wil ek vir jou sê, jy is baie welkom. Dit is goed om vanoggend saam met jou net rondom die woord van die Here te wees en saam met jou te ontdek wat hy vir ons leer hoe om te lewe. Want dis die reeks waarmee ons besig is. Die reeks waarmee ons besig is, praat oor die krag van verhoudings, want verhoudings is kragtig. Verhoudings verander ons lewens. Trouwens, die kwaliteit van jou lewe hang af van die kwaliteit van jou verhoudings. En daarom het ons nodig om in 2021 met al die verskille wat aan die gebeur is, dinge wat anders lyk as 2 jaar terug, het ons nodig om te praat oor verhoudings. Ek sit net hierdie week met mense en gesels, dis 2 persone wat albei ouer as, die een persoon is ouer as 60 jaar, die ander ene raak so al aan die 80 jaar. En hulle gesels oor die nuwe skills wat hulle moes aangeleer het gedurende die afgelope 2 jaar, hoe daar ewe skielik hoogtepunte gevier is oor Zoom, hoe vergaderings gehou is oor Zoom, klomp dinge wat eenvoudig nie vir ons moontlik geklink het 2 jaar terug nie, het deel van ons normaal geword. En daarom, die impak daarvan op verhoudings is baie groot, want dit raak ons verhoudings beslis. Dis waarom ons moet praat oor verhoudings. Nou, as ons praat oor verhoudings, moet ons praat oor liefde, want liefde is toch die bousteen van verhoudings. En daar is net 2 onderwerpe in die Bybel wat 'n hele hoofstuk kry, wat net aan daai onderwerp gewy word. Die eerste is geloof in Hebreërs 11, lees ons oor geloof en hoe God geloof sien. En die tweede is die liefde. In 1 Korintiërs 13 lees ons van die liefde. En as ons vanoggend saam gesels, gaan ons uit 1 Korintiërs 13 net 1 vers lees. En dit kom uit 1 Korintiërs 13 vers 8 wat sê die liefde vergaan nooit nie. Die liefde vergaan nooit nie. Nou daar's 'n Amerikaanse pastoor, sy naam is Jentison Franklin en hy het in 2018 'n boek geskryf met die naam van Love Like You've Never Been Hurt. Nou, miskien as jy die woorde hoor, dan tref dit jou en jy dink, maar hoe is dit moontlik? Hoe kan ek lief hê asof ek nog nooit seer gekry het nie? En as jy hoor waar die titel van hierdie boek vandaan kom, dan gaan jy dit selfs nog meer dink, dan gaan jy besef hoe groot hierdie woorde is, ons het lief asof ons nog nooit seer gekry het nie. Nou, die persoon wat die eerste keer hierdie woorde gebruik het en van wie die aanhaling kom, sy naam is Satchel Paige en hy was 'n Amerikaanse baseballspeler. Hy was die eerste swart speler om in die Amerikaanse liga te speel en die 7de swart speler om in die Major League van Amerika te speel. So hy in sy baanbrekery dat hy voorgeloop het en dinge gedoen het, spesifiek in 1982 wat hy die eerste swart speler geraak het om in die Amerikaanse liga te speel, het hy verskriklik baie teenkanting gekry. Mense het sou hom terwyl hy besig is om te speel, sou mense vir hom beledigings toejou. Hulle sou allerlei lelike woorde vir hom gesê het. Mense het agter sy rug en voor hom en in sy gesig dinge vir hom gesê. Jy weet op wat die klimaat was in 1982, hoe dinge gelyk het toe. En in daai tyd het hy hierdie woorde gesê: Love like you've never
Ben-Hur. Trouwens, ek het 'n bietjie gaan oplees oor hom en dit ek 'n klomp van sy aanhalinge raak gelees en ons 'n klomp goed wat regtig tot my gespreek het. Jy is welkom om dieselfde te gaan doen. Een van hulle is die vraag wat hy gevra het: "Hoe oud sou jy wees as jy nie geweet het hoe oud jy is nie?" Dink 'n bietjie daaroor. Dit laat my dink. Hy is ook die persoon wat die bekende woorde gesê het: "Dance like nobody is watching" of "Work like you don't need the money." Alles word aan hom toegeskryf en sommer nog 'n hele lang lys ander aanhalinge. Maar spesifiek hierdie een, "Love like you've never been hurt," het hy in 'n onderhoud gesê nadat die nadat hy in 'n moeilike wedstryd was, nadat hy teenkanting beleef het en nadat hy geskiedenis gemaak het. Toe sê hy die woorde en ek wil dit vir jou direk aanhaal: "You've got to love like you've never been hurt. Sooner or later, everyone under the sound of my voice is going to suffer hurt. You're going to be rejected. You're going to be let down. You're going to be talked about. You're going to have a conflict with somebody, probably that you love. You're gonna be stabbed in the back." So hy sê die realiteit is elkeen van ons gaan seer kry iewers. Elkeen van ons gaan iewers in die steek gelaat word, maar ons moet lief hê asof ons nog nooit seer gekry het nie. Die bekende Mark Twain het mos gesê, as jy in die straat loop en jy sien 'n optelhond langs die pad, 'n maar brandsiekhok wat net daar lê wat verwaarloos is, en jy tel hom op en jy gee vir hom kos en jy versorg hom goed, dan gaan daardie hond loyaal aan jou bly tot aan die einde van sy lewe. En toe sê Mark Twain, dit is die groot verskil tussen mense en honde. Mense laat ons in die steek. Ons laat mekaar in die steek. Ons het konflik met mekaar. Ons tree dikwels selfsugtig op. Mense tree selfsugtig op. Mense soek dikwels net hulle eie belang. Maar dan sê 1 Korintiërs 13 vers 8, ten spyte daarvan vergaan die liefde nooit nie. Die liefde vergaan nooit nie. En dan dink ek vanoggend uit hierdie voorbeeld uit die Bybel uit wat ek hierdie week vir die eerste keer so kragtig in my geestesoog kon sien hoe God dit bedoel. Sien, die Bybel vertel die storie van Josef en Josef se hele lewensverhaal is aangrypend. Josef wat saam met sy 11 broers geleef het, saam met hulle pa. En toe het sy 11 broers as gevolg van jaloesie hom in 'n put gegooi. Hulle wou doodmaak. Die jongste boetie oortuig hulle toe: "Nee, kom ons verkoop hom eerder," en hy word as 'n slaaf verkoop om Egipte toe te gaan. En daar sneeubal die hele storie. Daar kry hy werk, hy word 'n huisbediende en hy doen net goed. Hy werk hom op en hy word in die rug gesteek deur sy eienaar se vrou. Dit maak dat hy in die tronk beland en in die tronk was dit nie 'n pragtige prentjie gewees nie. Josef kom maklik teneergedruk het daar. En uiteindelik dat die Here die goed so in sy guns uitwerk dat hy tweede in bevel is van Egipte. En toe breek daar 'n hongersnood uit. En daai selfde boeties, die boeties wat hom verkoop het as slaaf, die boeties wat sy lewe in sin geruïneer het. Die boeties wat hom absoluut in die rug gesteek het. Daardie boetie staan voor hom en hulle is op soek na kos om te eet. Hulle herken hom nie, maar hy herken hulle. En daar staan Josef. En Josef het die sleutel in sy hand. Hy het die sleutel vir daardie graanskuur om hom oop te sluit of toe te sluit. Hy het die mag. Hy kan sê ja, ek gaan julle help of nee, ek gaan julle nie help. En Josef besluit om lief te wees asof hy nog nooit seer gekry het nie. En hy vat die sleutel en hy sluit vir hulle oop. En hy nooi hulle amper uit en dis 'n mooi verhaal om te gaan lees, om hulle pa te bring om saam, want hy wil hulle pa ook sien. Josef het die sleutel in sy hand gemaak en die keuse gemaak om lief te hê asof hy nog nooit seer gekry het nie. Dink aan Dawid. Dawid se verhaal, as ons met hom begin lees in die Bybel, is een met verwerping in, en ek weet nie of jy dit al raak gelees het nie. Jy sien Samuel daag by Dawid se pa Isaai op en hy sê: "Isaai, een van jou seuns gaan die volgende koning wees." En Isaai dink nie eers dat Dawid miskien
die potensiaal kan hê om koning te wees nie. Sy pa dink nie eers daaraan nie. Hy roep al die ander broers en toe al die broers deurgekyk is en Samuel sê dis nie een van hulle nie, sê hy wel daar is hy nog seuns nie. En toe eers sê Samuel, maar het jy nie nog 'n seun nie? En toe word Dawid geroep. Dawid se skoonpa wat probeer het om hom te vermoor. Dawid se eie seun wat in opstand teen hom gekom het, probeer het om die troon by hom te steel en probeer het om hom dood te maak. Dawid se vrou wat hom beledig het, sy geloof beledig het en teen hom in opstand gekom het. En Dawid met sy foute wat aangehou het om lief te wees, lief asof hy nog nooit seer gekry het. Denk aan Jesus. Jesus is gemartel. Jesus is geslaan. Hy is in die steek gelaat. Hy is nie net buite seer gemaak nie, hy is aan die binnenkant seer gemaak deur verwerping, deur die mense vir wie hy lief was, vir wie hy letterlik sy lewe gegee het en dan kies hy om te sê, Vader vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Here vergewe hulle en hy leef 'n lewe van vergifnis. En dalk kort ons 'n les hieroor in ons liggaam. Dalk kort ons 'n les hieroor, 'n les hieroor in die liggaam van Christus om te sê, kom ons wees lief vir mekaar. Kom ons wees lief vir mekaar asof ons nog nooit seer gekry het nie. Dalk het ons dit nodiger as wat ons dink. En miskien het jy dit in jou lewe nodig. Sien ek hoor baie stories van mense, van gesinslede wat vervreemd geraak het van mekaar. Kinders wat vervreemd is van ouers en ouers wat vervreemd is van kinders. Ouers wat gekies het om nie weer met hulle kind te praat nie, omdat hulle kind 'n leefstyl volg wat hulle nie goedkeur nie. Broers wat mekaar hof toe sleep. Twis en konflik. En dis net om te praat van gesinne. Wat van in ons vriendekringe? Ons vriendekringe waar ons mekaar sommer net afsny, vriendskappe beëindig en kwaai vriendskap met mekaar leef. Wat van dit? Wat as ons daar kan begin lief wees asof ons nie seer gekry het, asof ons nog nooit seer gekry het nie? Wat as ons die moed kan hê om na ons kinders toe te gaan om te sê, ek keer nie jou leefstyl toe nie en ek gaan dit nie befonds nie, maar jy moet weet dat ek altyd lief sal wees vir jou, dat ek altyd beskikbaar sal wees vir jou, dat my deur altyd oop sal staan vir jou. Wat as ons so kan begin leef? Wat as ons onvoorwaardelik net kan lief wees? Weet of jy al gehoor het van die stof nitroglycerine? Nou nitroglycerine, ek weet nie wat die Afrikaanse woord is nie, is 'n stof wat gebruik word as jy in die woordeboek dit gaan opstoek, staan daar dat word gebruik om brûe op te blaas, amper soos dinamiet, nê? Dit word gebruik om brûe op te blaas. Maar nou lees ek net die volgende verduideliking in die woordeboek en dan staan daar dieselfde stof word gebruik om harte heel te maak. So dieselfde ding word gebruik om brûe op te blaas of om harte heel te maak. En soos Josef die sleutel in sy hand gehad het om te kon besluit, gaan ek hier oopsluit of toesluit, so het ek en jy die keuse met ons woorde, met ons optrede, met die manier wat ons mense behandel en laat voel, om harte heel te maak of om brûe op te blaas. En die vraag is vanoggend, wat gaan jy kies? Gaan jy lief hê? Of gaan jy bitter wees? Wat gaan jy kies? Want dis die mag wat in my en in jou hande is. En ja, dit vra opoffering om lief te wees. Dit gaan van jou vra nederigheid. Dit gaan van jou vra om die oproep te maak. Dit gaan van jou vra om die een te wees wat die eerste tree gee, om dalk om verskoning te vra, om te sê dat jy jammer is. Maar ons het nodig om bande van liefde te herstel in ons verhoudings. Dis God se wil vir jou vir 'n gesonde lewe en vir 'n lewe in oorvloed, is dat jy in gesonde verhoudings met mense rondom jou leef. En dalk het jy dit vandag nodig. Dalk is jy tans in 'n huwelik waar daar soveel wrywing en konflik aangaan dat jy vandag nodig het om te weet, ek kan my huwelik dalk red as ek lief is vir my man of vir my vrou, asof ek nog nooit seer gekry het nie. As ek kies om te vergewe, as ek kies om te laat gaan, as ek kies om deur die oë van Jesus na hierdie verhouding te kyk. Wat jy vanoggend moet hoor, is dat vergifnis dikwels 'n proses is.
om hierdie te doen is dikwels 'n proses. Nou ek het net van James en Franklin gepraat oor sy boek wat sy naam is Love Like You've Never Been Hurt. En hy het vier goed gesê oor vergifnis wat ek dink ons nodig het om vandag te hoor. Nou hy gebruik die beeld van 'n Heinz tomatiesous bottle. Nou ek weet dat ek iewers in my lewe een keer al Heinz tomatiesous gekoop het en ek het nie weer nie. Dalk weet jy hoekom nie as jy dit al gekoop het. Ek het myself simpel gesukkel om die tomatiesous uit die bottel te kry. Dis asof jy so hard agter op hierdie bottel kan slaan soos jy wil. Dit is net eenvoudig so moeilik om die tomatiesous uit die bottel te kry. En toe lees ek in hierdie boek, hoe kry jy Heinz tomatiesous uit 'n bottel uit? OK, die eerste ding is, jy maak die prop oop, dit het ek gedoen. Jy maak oop. As jy nie gaan oop maak om hierdie verhouding te laat werk nie, as jy nie gaan oop maak om die verhouding van jou vervreemde vriendskap of jou vervreemde familielid, na wie toe jy voel die Here jou nou lei om na uit te reik nie, dan gaan jy nêrens kom nie. Maak jou oop vir die proses. Dit beteken dat jy dalk die eerste stap gaan neem. Dit beteken dat jy met die wete ingaan om te weet, ek is nie perfek nie en jy is nie perfek nie. Ek doen nie alles reg nie en ek het nie alles reg gedoen nie en ek het nie alles reg gesê nie en jy het nie alles reg gedoen en gesê nie. As ons kan begin deur oop te maak en ons doen dit deur ons eie menslikheid en die ander persoon se menslikheid te kan aanvaar, is ons besig om die eerste tree te neem. En ja, dit gaan partykeer moeite vra, maar ons doen dit. En dan, en hier is die trick vir die Heinz tomatiesous bottel. As jy die volgende keer so 'n bottel vashou, kyk 'n bietjie, en is die glasbottels, kyk 'n bietjie op die bottel, is daar 'n 57 as deel van die glasbottel. Nou hierdie is baie interessant. Hierdie 57 is daar gesit, sodat jy so maklik as moontlik die tomatiesous uit die bottel uit kan kry. So wat jy doen is jy hou die bottel 45 grade. Heinz het al hulle label so skuins geprint sodat jy presies weet hoeveel is 45 grade. Maar jy hou die bottel 45 grade vas en dan vat jy twee vingers en jy slaan op hierdie 57. En die 57 is op presies die regte plek gesit sodat hy 'n ligleegtetjie kan skep en sodat die ligdruk dan van so 'n aard sal wees dat die tomatiesous net genoeg vinnig genoeg uitkom. Dis nie 'n kitsproses nie, dis nie een keer slaan en dan sit nou klaar nie. Dis 'n aanhoudende getap, tap, tap. As ons ons verhoudings wil herstel, as ons wil lief wees asof ons nog nooit seer gekry het nie, het ons nodig om aanhoudend te tap, tap, tap. Aan te hou en aan te hou en aan te hou. Om eers te uit te reik, om te vra hoe dit gaan, om ons deure oop te maak, om oor te nooi vir 'n braai, om die foon op te tel en die oproep te maak, om te dien en te gee en daar te wees en lief te wees asof ons nog nooit seer gekry het nie. Dalk is dit nodig om op jou tande te byt en die huweliksmaat wat jou kind gekies het in jou huis te aanvaar en te sê, ek gaan aanhou tap, ek gaan aanhou om hierop om in te nooi en om verhoudings te bou en om te vergewe en om weer 'n keer en weer 'n keer en weer 'n keer uit te reik, want die liefde vergaan nooit nie. Hou aan om dit te doen. Hou aan om langs jou man op die bank te gaan sit voor die TV. Hou aan om sy hand te vat. Hou aan om te vra, hoe was jou dag? Hou aan, tap en tap en tap in hierdie in. En dan, die derde manier, is ons laat gaan die begeerte om my deel terug te eis. Jy sien, vir so lank het ek gedink dat om te vergewe beteken om dat ek sê, wat jy gedoen het is okay. Dit beïnvloed my nie eintlik soveel nie. Jy weet amper soos wat as Lea 'n glas laat val en sy sê sy is jammer, het ek vir lank vir haar gesê, ag, dis okay sussie, ons het baie glase. Iets het verander toe ek vir haar begin sê het, mama vergewe jou heeltemal. Jy is ten volle vergewe. Want partykeer gebeur daar dinge met ons en het dinge met jou gebeur
wat nie 'n glas is wat geval en gebreek het nie. Iets wat nie okay is nie. Iets wat met jou gebeur het, wat jy kan sê, maar die skade wat gemaak is in my en in mense vir wie ek lief is se lewe, is nie okay nie. Dis nie 'n kleinigheid nie. En dis dan, wanneer ons eerder die kop skuif moet maak om te sê, as ek kies om te vergewe, sien ek vergifnis soos wat Jesus dit sien. Jy sien nêrens sê die Bybel, jou sonde is vergewe, want ach, dis okay, dit het Jesus nie soveel beïnvloed nie. Nee, dis nie wat die Bybel sê nie. Die Bybel sê, die skuldeis wat teen ons was, is teen die kruis vasgespijker. Ons het 'n skuld teenoor God gehad en Jesus het die skuld kom afskryf. Hy het die skuld kom betaal. En dis wat dit beteken om te vergewe, om te sê, jy skuld my niks meer vir dit wat jy aan my of 'n mens vir wie ek lief is gedoen het nie. Jy skuld my nie die wraak nie. Jy skuld my nie 'n nuwe manier hoe ek jou gaan probeer bykom nie. Jy skuld my nie dat ek in die aande lê en myself opwerk wanneer ek aan jou dink en aan hoe kwaad ek vir jou is nie. Ek skryf jou skuld in liefde af. Dan jy Dawid of Josef se sleutel. Josef het sy broers se skuld kom afskryf. Hy het nie gesê dis okay nie. Hy het gesê, ons kan vorentoe gaan van hier af. Ek gaan vir julle lief wees, asof ek nog nooit seer gekry het nie. En dan maak dit ons vry, om ons fokus op God te plaas. Om ons fokus te plaas op dit wat sy plan en sy doel is vir ons lewe. Wanneer ons nie meer met hierdie bitterheid en hierdie kwaadheid in ons harte rondloop nie. Ek voel vanoggend op my hart druk, dat ek spesifiek wil bid vir gesinne in ons gemeente en vir jou familie. As jy saam luister na hierdie online diens, wil ek vra dat jy sommer jou gesin, dalk as julle saam voor die TV, wil julle nie mekaar se hande vashou nie. As jy nie, as jy alleen is dalk vanoggend voor die TV, dalk net 'n WhatsAppie stuur vir iemand in jou gesin en familie en net sê dankie dat jy daar is. Ek is lief vir jou. Ek wil vanoggend kom bid vir gesinne. Ek wil kom bid dat die Here enige haat en bitterheid en verneinigheid en 'n wraaksugtigheid, 'n stuk skuld wat ons ronddra, dat die Here dit sal kom wegneem. Dat hy ons die krag sal gee om regtig lief te wees vir mekaar, asof ons nog nooit seer gekry het nie. Kom ons maak ons oop. Here Jesus, ons kom gee ons gesinsverhoudinge vir U. Here, daar waar ons nou sit en mekaar se hande vashou, bid ek Jesus dat U die een sal wees wat deur U krag en deur U gees ons sal saam bid. Here, U is vir ons so lief. Dankie dat U ons vergewe het van so baie. Dankie Here dat U nie net gesê dis okay nie, maar dat U gesê het my skuld is afgeskryf. Vader, en ek bid dat ons die moed en die krag sal hê om dit in ons verhoudings te sê. Dat ons sal aanhou en aanhou en aanhou tap en sê, jou skuld is afgeskryf. Jou skuld is afgeskryf. Jou skuld is afgeskryf. Here, U begeer vir ons gesonde verhoudings. Ek bid dat dit ons dit prakties in ons lewe sal uitleef. Dankie vir die liefde en die genade. Amen. Just stay for us. Come on, don't stay for no surprise.